Dankie julle, ons gaan aan met Spreuke 25, ander Spreuke van Salomo versamel onder Hiskia. Dit is ook Spreuke van Salomo wat die manne van Hiskia, die koning van Juda, versamel het. Dit is die eer van God om 'n saak te verberg, maar die eer van konings om die saak na te speur. Die hoogte van die hemele en die diepte van die aarde, en die hart van die konings is onderdeurgrondlik. Verwyder jy die skuim uit die silwer, dan sal daar vir die silwersmid 'n voorwerp uitkom. Verwyder die goddelose voor die koning weg, dan sal sy troon deur geregtigheid bevestig word. Pronk nie voor die koning nie, en staan nie voor op die plek van die grootes nie, want dit is beter dat vir jou gesê word, kom op hierheen, as dat jy verneder word voor die edele wat jou oë gesien het. Ga nie haastig uit om te twis nie, anders wat sal jy ten slotte doen as jou naaste jou in die skande steek? Verdedig jou saak teen jou naaste, maar openbaar 'n ander se geheim nie, sodat een wat dit hoor jou nie beskimp en jou slegte gerig nie ophou nie. Goue appels en versierde silverborde, so is 'n woord op sy tyd gespreek. 'n Wyse bestraffer by 'n oor wat luister is 'n goue ring en 'n goue sieraad. Soos die verkoeling van sneeu op die oesdag, is betroubare boodskapper vir sy senders, want hy verkoop die siel van sy heer. 'n Man wat hom beroem op 'n geskenk wat hy tog nie gegee het, wat hy tog nie gee nie, is soos dampe en wind waar geen reënbuie by is nie. Deur lankmoedigheid word 'n vors oorgehaal, en 'n sagte tong verbreek die gebeente. Het jy heuning gevind, eet tot jy genoeg het, sodat jy daar nie sat van word en dit uitspuug nie. Sit jou voet selde in jou naaste se huis, sodat hy nie van jou genoeg kry en jou haat nie. 'n Knopkierie en 'n swaard en 'n skerp pyl, so is 'n man wat teen sy naaste valse getuie optree. 'n Slegte tand en 'n voet wat sook, so is die vertroue op 'n ontroue in die dag van benoudheid. Soos een wat die kleed uittrek op 'n koue dag, soos asyn op loog, so is een wat bedroefde hart met liedere verwelkom. As jou vyand honger het, gee hom brood om te eet, en as hy dors het, gee hom water om te drink, want jy hoop gloeiende kole op sy hoof, en die Hemelse Vader sal jou dit vergelde. Die noordewind bring 'n reënbuie voort, en die tong wat agteraf praat, kwaai gesigte. Om te woon op die hoek van die dak is beter as by 'n twisgierige vrou in 'n gemeenskaplike huis. Koue water op die vermoeide siel is soos 'n goeie tyding uit 'n ver land. 'n Troebelfontein en vuile bron, so is die regverdige wat wankel voor die goddelose. Om baie heuning te eet is nie goed nie, maar om swaar sakke na te speur is 'n eer. 'n Afgebreekte stad sonder 'n muur, so is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Tot sover. Spreuke 26. Soos sneeu in die somer en soos reën in die oestyd, so pas eer nie by 'n dwaas nie. Soos die voeltjie wegfladder, soos die swaalkie wegvlieg, so is die vervloeking sonder oorsaak, dit kom nie uit nie. 'n Sweep is vir die perd, 'n toom vir die esel, en 'n roede vir die rug van die dwaase. Antwoord 'n dwaas nie na sy sotheid nie, sodat jy ook nie net soos hy word nie. Antwoord 'n dwaas na sy sotheid, sodat hy nie wys in sy eie oë nie. Hy kap sy voete af
Hy lei onreg wat 'n boodskap stuur deur middel van 'n dwaas. Soos die bene van 'n lamme slap afhang, so is die spreek in die mond van die dwaase. Soos een wat 'n klip in 'n slinger vasbind, so is hy wat eer gee aan 'n dwaas. Soos 'n doring wat in die hand van die dronkaard geraak het, so is 'n spreek in die mond van die dwaase. Soos 'n skutter wat alles in gevaar bring, is hy wat die dwaas hier, sowel as hy wat die verbygangers hier. Soos 'n hond wat na sy uitbraaksel teruggaan, is 'n dwaas wat sy sotheid weer ophaal. Het jy 'n man gesien wat wys is in sy eie oë? Daar is meer hoop vir 'n dwaas as vir hom. Die luiaard sê, daar is 'n leeu op die pad, 'n leeu op die pleine. 'n Deer draai rond op sy skaniere, soos die luiaard op sy bed. Het die luiaard sy hand in die skottel gesteek? Hy is te moeg om dit na sy mond terug te bring. Die luiaard is wyser in sy eie oë as 7 wat verstandig antwoord. Hy wat die verbylopende hond aan die ore gryp, is een wat hom vererg oor 'n twis wat hom nie aangaan nie. Soos een wat onverskillige dodelike pyle afskiet, so is die man wat sy naaste bedrieg en sê, ek speel so maar. Deur gebrek aan hout gaan die vuur dood, en as daar geen kwaadstoker is nie, bedaar die twis. Soos kole die gloed en die hout die vuur laat opvlam, so is 'n twisserige man om twis aan te hits. Die woorde van die kwaadstoker is soos lekkernye, en dit gly af na die kamers van die binneste. Silverskuim waarmee potte skerf oorgetrek is, so is die gloeiende lippe van die slegte hart. Die hater veins met sy lippe, maar in sy binneste koester hy bedrog. As hy sy stem lieflik maak, vertrou hom nie, want 7 gruwels is in sy hart. Al verberg die haat homself in bedrog, sy boosheid word in die vergadering geopenbaar. Wie 'n kuil grawe, sal daarin val, en hy wat 'n klip rol, dit sal nie na hom toe terugkom. 'n Valse tong haat die wat hy verbrysel het, en 'n gladde mond bewerk die ondergang. Tot sover. Spreuke 27. Benoem jou nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat die dag sal bring nie. Laat 'n ander jou prys en nie jou eie mond nie, 'n vreemde en nie jou eie lippe nie. Swaar is 'n klip, en die sand het gewig, maar die ergernis oor 'n sot is swaarder as albei. Woede is wreed en toorn kook oor, maar wie kan voor jaloersheid standhou? Openlike teregwysing is beter as verborgde liefde. Die wonde deur een wat liefhet is opreg bedoel, maar die soene deur 'n vyand is oorvloedig. 'n Versadigde siel vertrap die heuningstroop, maar vir 'n hongerige siel is alles wat bitter is soet. Soos 'n voël wat ver van sy nes af rondvlieg, is 'n man wat ver van sy tuisplek af rondswerwe. Olie en reukwerk verbly die hart, net soos die aangenaamheid van 'n vriend vanweë welgemeende raad. Moenie jou vriend en die vriend van jou vader verlaat nie, en kom nie in die huis van jou broer op die dag van jou teëspoed nie. Die buurman wat naby is beter as 'n broer wat ver is. Wees wys, my seun, en verbly my hart, sodat ek hom wat by my smaat kan antwoord gee. As 'n skrandere die onheil sien, verberg hy hom, maar die eenvoudige gaan verder word gestraf. Neem sy kleed weg, want hy het vir die ander borg gestaan, en neem hom as 'n pand vir die onbekende.
Wie vroeg in die môre sy naaste met 'n harde stem seën toeroep, dit sal hom as 'n vloek aangereken word. 'n Aanhoudende drup op die dag van stortreën en 'n twisserige vrou is net eenders. Wie haar wil teehou, hou wind tee, en sy regterhand ontmoet olie. Yster slyp yster, so slyp die een mens die persoon van die ander. Wie 'n vyeboom oppas, sal sy vrugte eet, en hy wat vir sy Heer sorg, sal geëer word. Soos in die water aangesig teenoor aangesig is, so is die hart van die mens teenoor die mens. Die doderyk en die plek van vertering word nie versadig nie, so word die oë van die mens nie versadig nie. Die smeltkroes is vir die silwer, en die oond vir die goud. So is 'n man volgens die roem wat hy geniet. Al stamp jy die sot in 'n stamblok tussen graankorrels met 'n stamper, sy sotheid sal nie van hom afwyk nie. Gee noukeurig ag op die voorkoms van jou skape, rig jou aandag op die troppe vee, want 'n skat is nie vir ewig nie, of sal 'n kroon wees van geslag tot geslag. As die gras verdwyn en die jong gras verskyn en die bossies van die berge bymekaar gemaak word, dan is daar lammers vir jou kleding en bokke as 'n koopprys vir grond. En genoeg bokmelk as voeding vir jou huis en as lewensonderhoud vir jou diensmeisies. Tot sover. Spreuke 28. Die goddelose vlug sonder dat daar vervolgers is, maar die regverdiges voel hulle veilig soos 'n jong leeu. Deur die oortredinge van 'n land word sy vorste baie, maar deur die verstandige mens met kennis is reg duursaam. 'n Man wat arm is en die armes verdruk, is soos reën wat wegspoel en geen brood bring nie. Die wat die wet verlaat, hulle prys die goddelose, maar die wat die wet onderhou, word vererg oor hulle. Slegte mense verstaan die reg nie, maar die wat die Hemelse Vader soek, verstaan alles. Die arme wat in sy regskaapenheid wandel, is beter as die verkeerde wat twee paaie wil loop en daarby ryk is. Wie die wet bewaar, is 'n verstandige seun, maar hy wat met deurbringers omgaan, steek sy vader in die skande. Wie sy goed vermeerder, deur rente en deur woeker, maak bymekaar vir een wat hom oor die armes sal ontferm. Wie sy oor wegdraai, om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Wie die opregtes laat verdwaal op die verkeerde weg, sal self in sy eie kuil val, maar wie die regskaapenes sal die goeie beerwe. 'n Ryk man is wys in sy eie oë, maar 'n arme wat verstandig is, ondersoek hom terdee. As die regverdige juig, is die heerlikheid groot, maar as die goddelose opkom, moet die mense gesoek word. Hy wat die oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Gelukkig is die mens wat gedurig vrees, maar hy wat sy hart verhard, sal in die onheil val. 'n Leeu wat brom en 'n beer wat hongerig is, so is die goddelose wat voor 'n arm volk heers. 'n Vors wat gebrek aan verstand het, is wel ryk aan afpersinge, maar die wat onregverdige wins haat, sal die dae verleng. 'n Mens wat gedruk word deur die bloed van 'n mens, sal vlug tot by die graf, laat niemand hom vashou nie. Wie opreg wandel sal gehelp word, maar hy wat verward is, wat die twee paaie betref, sal met eens val. Wie sy land bewerk
het volop brood, maar hy wat nietighede najag, het armoede volop. 'n Betroubare man is ryk aan seëninge, maar hy wat haastig is om ryk te word, sal nie ongestraf bly nie. Om partydig te wees is nie goed nie, want ook vir 'n stuk brood kan 'n man 'n oortreding begaan. 'n Afgunstige man oorhaas hom om ryk te word, en hy weet nie dat gebrek oor hom sal kom nie. Hy wat 'n mens teregwys, sal agterna weer meer guns vind as hy wat vlei. Wie sy vader of sy moeder berowe en sê, dit is geen oortreding nie, hy is 'n bondgenoot van 'n man wat verderflik handel. 'n Hebsugtige verwek twis, maar hy wat op die hemelse Vader vertrou, word verkoop. Wie op sy eie hart vertrou, hy is 'n dwaas, maar hy wat in wysheid wandel, word gered. Wie aan die arme gee, sal nie gebrek ly nie, maar hy wat sy oë toemaak, word swaar vervloek. As die goddelose opkom, verberg die mens homself, maar as hulle omkom, word die regverdiges baie. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 29. 'n man wat baie bestraf is en sy nek verhard, sal onvoorsiens verbreek word sonder dat daar genesing is. As die regverdiges talryk word, is die volk bly, maar as die goddelose heers, sug die volk. 'n man wat die wysheid liefhet, verbly sy vader, maar hy wat met hoere omgaan, bring die goed deur. 'n koning hou deur reg die land in stand, maar 'n man wat belastings afpers, verwoes dit. 'n man wat sy naaste vlei, sprei 'n net uit voor sy voetstappe. In die oortredinge van 'n slegte mens is 'n struik, maar die regverdige sal jubel en bly wees. Die regverdige ken die reg van die armes, maar die goddelose verkry geen kennis nie. Manne wat spot bring, 'n stad in oproer, maar die wyse bring die toorn tot bedaring. Het 'n wyse man met 'n sot 'n regsaak, dan gaan die sot te kere en lag sonder bedaring. Manne van bloed haat die regskapene, en hulle soek die lewe van die opregtes. 'n dwaas laat al sy toorn uitvaar, maar 'n wyse bring dit uiteindelik tot bedaring. 'n heerser wat luister na 'n leenagtige woord, sy dienaar is almal goddeloos. Die arme en die man wat verdruk, ontmoet mekaar. Die hemelse Vader verlig albei se oë. 'n koning wat getrou aan die armes reg verskaf, sy troon sal vir altyd bevestig wees. Die roede en die bestraffing gee wysheid, maar 'n seun wat aan homself oorgelaat word, steek sy moeder in die skande. As die goddelose vermeerder die oortredinge, maar die regverdiges aanskou met welgevalle hulle ondergang. Tigtig jou seun, dan sal hy jou rus gee en aan jou siel vreugde verskaf. As daar geen openbaring is nie, word die volk bandeloos, maar hy wat die wet onderhou, gelukkig is hy. Met die woorde laat 'n slaaf hom nie waarsku nie, want hy verstaan dit wel, maar hy steur hom daar nie aan nie. Het jy 'n man gesien wat haastig is in sy woorde? Vir 'n dwaas is daar meer hoop as vir hom. As 'n mens sy slaaf van jongs af verwen, word hy op die ou end ondankbaar. 'n opvleende man verwek twis, en 'n driftige man is ryk aan oortredinge. Die trotsheid van 'n mens verneder hom, maar die nederige van gees sal eer verkry. Hy wat saam met 'n dief deel, haat sy eie siel. Hy hoor die beswering, maar openbaar niks nie. Die vrees vir die mens span 'n struik, maar hy wat op die hemelse Vader vertrou, sal beskut word. Daar is baie wat die aangesig van die heerser soek,
maar die reg van die mens kom van die hemelse Vader af. 'n Man van onreg is vir die regverdiges 'n gruwel, en vir die goddelose is die opregte van wandel 'n gruwel. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 30, die woorde van Agur. Die woorde van Agur, die seun van Jake, die godspraak. Die man spreek: Ek het my moeg gemaak, o God, ek het my moeg gemaak, o God, en ek versmag. Ja, ek is te dom om mens te kan wees, en ek het geen mense verstand nie, en ek het nie wysheid geleer sodat die kennis van die heiliges sou besit nie. Wie het na die hemel opgeklim en neergedaal? Wie het die wind in sy vuiste versamel? Wie het die waters in 'n kleed saamgebind? Wie het al die eindes van die aarde vasgestel? Hoe is sy naam? En hoe is die naam van sy seun, as jy dit weet? Elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Voeg by hom sy woorde niks by nie, sodat hy van jou nie rekenskap vorder en as jy as 'n leienaar geopenbaar word nie. 2 dinge vra ek van u, onthou dit nie aan my voordat ek sterf nie. Hou valsheid en leentaal ver van my af. Gee my nie armoede of rykdom nie. Laat my geniet die brood wat vir my bestem is, dat ek nie as 'n onversadige geword het nie. U verloon nie en sê, wie is die hemelse Vader? En dat ek nie as ek 'n arm geword het, steel en my aan die naam van my God vergryp nie. Belaster nie 'n slaaf by sy heer nie, sodat hy jou ook nie vloek nie, en jy daarvoor moet boet nie. Daar is 'n geslag wat sy vader vervloek en sy moeder nie seën nie, 'n geslag wat rein is in sy oë en tog van sy vuiligheid nie gewas is nie. 'n Geslag, hoe trots is sy oë en hoe hoog is sy ooglede opgetrek. 'n Geslag waarvan die tande swaarde is, waarvan die gebit messe is, om die ellendiges uit die land te verteer en die behoeftiges onder die mensdom uit. Die bloedseier het 2 dogters, GG. 3 is dit wat nie versadig word nie. 4 sê nooit genoeg nie. Die doderyk en die toegesluite moederskoot, die aarde wat nie genoeg water kry en die vuur wat nooit sê genoeg nie, en 'n oog wat met die vader spot en die gehoorsaamheid vir die moeder verag. Die kraaie van die dal sal dit uitpik en die kuikens van die aarde sal dit opeet. 3 is dit wat vir my wonderbaar is, ja 4 wat ek nie begryp nie. Die weg van 'n arend in die lug en die weg van 'n slang oor die rots, die weg van 'n skip in die hart van die see en die weg van 'n man by 'n maagd. So is die weg van 'n vrou wat oorspel bedryf. Sy eet en vee haar mond af en sê, ek het geen sonde gedoen nie. Onder 3 bewe die aarde, onder 4 kan hy dit nie uithou nie. Onder 'n slaaf as hy 'n koning word, en 'n dwaas as hy volop brood het. Onder 'n nie geliefde as sy tog 'n man kry, en 'n slavin as sy haar meesteres uit die besitting verdrywe. 4 is wat klein is op die aarde, maar hulle is uitermate wys. Die mure is nie 'n sterk volk nie, en tog berei hulle hul voedsel in die somer. Die klipdassies is nie 'n magtige volk nie, en tog maak hulle hulle huise in 'n rots. Die sprinkane het geen koning nie, en tog trek hulle hele swerm in 'n goeie orde uit. Die geitjie kan jy met 'n hand gryp, en tog is hy die koning in die koning se paleis. 3
is dit wat statig wegstap. Ja, 4 is wat statig wegloop. Die leeu, die held onder die diere, wat vir niks omdraai nie. Die dier met gespierde heupe, of die bok en 'n koning met die troepe mag by hom. As jy 'n dwaas gewees het deur jou te verhef, of as jy vooraf nagedink het, die hand op die mond. Wat drukking van melk bring, botter voort, en drukking van die neus bring bloed voort, en drukking van die toorn bring twis voort. Tot sover. Okay, ons gaan aan met Spreuke 31. Die moeder van koning Lemuel onderrig haar seun. Die woorde van Lemuel, die koning van Massa, waarmee sy moeder hom vermaan het. Wat my seun, ja, wat seun van my skoot, ja, wat seun van my geloftes, sal ek sê. Gee jou krag nie aan vroue of jou omgang aan die wat konings uitroei nie. Die konings, o Lemuel, die konings moet nie wyn drink nie, en die vorste moet nie sterk drank begeer nie. Anders drink hy en vergeet die insettinge, en verdraai die reg van al die ellendiges. Gee sterk drank aan hom wat wil ondergaan, en wyn aan die wat bitter bedroef is. Laat hy drink en sy armoede vergeet, en aan sy moeite nie meer dink nie. Maak jou mond oop vir die stomme, vir die regsake van almal wat wegkwyn. Maak jou mond oop, oordeel regverdig en verskaf reg aan die ellendige en die behoeftige. Alef, wie sal deegsame vrou vind, want haar waarde is ver bo die korale. Bet, die hart van haar man vertrou op haar, en aan wins sal dit hom nie ontbreek nie. Gimel, sy doen aan hom goed, en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe. Dalet, sy sorg vir wol en vlas, en sy werk met 'n gewillige hand. Sy is soos die skepe van 'n handelaar, van ver af bring sy haar brood in. Wow. En sy staan op as dit nog nag is, en gee voedsel aan haar huisgesin, en die bestemde deel aan haar diensmeisies. Sy dink na oor 'n stuk grond en koop dit. Van die vrug van haar hande plant sy 'n wingerd. Get, sy omgord haar lendene met krag en hou haar arms stewig. Tet, sy voel dat haar wins goed is. In die nag gaan haar lamp nie dood nie. Jot, sy steek haar hande uit na die spinstok, en haar handepalms hou die spoel vas. Kaf, sy brei haar handpalms uit na die ellendige, en sy steek haar hande uit na die behoeftige. Lamet, sy is nie bevrees vir haar huisgesin vanweë die sneeu nie, want haar hele huisgesin dra skarlakenstof. Mem, sy maak vir haarself dekens, haar tabert is van fyn linne en purper. Noen, haar man is bekend in die poorte as hy saam met die oudstes van die land sit. Samek, sy maak hemde en verkoop dit, en gordels lewer sy aan die handelaars. Ayen, sterkte en eer is haar kleed, en sy lag oor die dag wat kom. Pe, haar mond maak sy oop met wysheid, en vriendelike onderrigting op haar tong. Sade, opmerksaam gaan sy werksaamhede op haar huis na, en die brood van die luiheid eet sy nie. Kof, haar seun stree op en noem haar gelukkig, haar man ook, en hy prys haar. Resje, baie dogters het hulle knap gedra, maar jy oortref hulle almal. Sien, die bevalligheid is bedrog, en die skoonheid is nietigheid. 'n Vrou wat die hemelse Vader vrees, sy moet geprys word. Tau, gee haar van die vrug van haar hande, en laat haar werke haar prys in die poorte. Tot sover. Mense, is die einde van Spreuke. Ons sal nou weer aangaan met Prediker.
Bye.